Goeiedag, my naam is Daniel Dames, ek is 'n produkspesialist by KSIH. Vandag staan ons met breë bors hier by die Baler Resies 2023. Albei ons balers in hulle klasse eerste klaargemaak het met die windry wat gemaak is. Hier agter my is ons vaste kamerbaler, dis ons RB545. Hierdie baler het 'n hoë kapasiteit. Die baler het 'n 2.2 meter pick-up met sy windroller voor wat jou die eerste kompaksie gee op jou windry. Dan agter die pick-up het ons 'n rotor. Nou hierdie baler kom in 'n rotor snyer model waar hy 20 remme het, waar jy 10 aan die een kant, 10 aan die ander kant of al 20 op een slag kan insit. Dan as ons agtertoe beweeg na die baalkamer toe, hierdie is 'n rollerbaler. Hierdie baler het 18 swaardiensrollers wat vir jou 'n lang lewensduur sal gee. Die baler se rollers is ook seamless, so hulle is nie geweld nie. So dit maak ook dat jy net nie kan vang nie en dit gee hom 'n langer leeftyd. Op elke roller het ons 'n braasbus wat gegrees word deur ons outomatiese griesstelsel wat ook verseker dat jy 'n langer leeftyd uit elke bus uit kan kry. In die Baler Resies hier in die vaste kamer afdeling het ons RB545 dan natuurlik eers oor die wenstreep gekom. Dan aan hierdie kant het ons natuurlik ons variable chamber baler wat eers oor die wenstreep was. Hierdie is ons RB455, ons variable chamber. Hy kan vir jou 'n baal maak van 'n grootte van 900 tot 1.5 meter. Hy kom met 'n pick-up wyte van 2.3 meter uit. Belangrik om te weet, al ons pick-ups het cams in. Dan op hierdie spesifieke model kan jy hom bestel in 'n rotorvoeder of 'n rotorsnyer. Asook met jou binding, jy kan hom bestel met net of tou of net en tou. Hierdie baler het dan 4 eindelose belde binne in die baalkamer met 2 kompressie opsies. Die eerste een wat saam met die baler kom is jou pre-charge density kit. So dit verseker dat die kern van jou baal tot die optimale druk is voor hy oorgee aan jou gewone density control, wat dan die buitewand van die baal ook dig maak om vir jou 'n goeie kwaliteit baal te gee. Vandag was vir ons 'n baie uitdagende dag met die toestande wat daar was. Die reën het vandag glad nie saamgespeel nie, maar dit wys jou net dat jy gemoedsrus kan hê met die keiseproduk, want maak nie saak in watse omstandighede nie, hy sal vir jou 'n hoë lewering gee en 'n goeie baal. So boere met KSIH kan jy altyd versekerd wees dat daar 'n netwerk agter jou staan, 'n handelaarsnetwerk en dan natuurlik aan ons produkspesialiste se kante. As jy 'n probleem optel of iets, is ons altyd daar om ons produkte ondersteun. En dan jy kan altyd gemoedsrus hê dat ons produkte topkwaliteit is.